Geliefdes, kom ons bly sommer so in 'n aanbiddingsstemming en dan gaan ek vir ons net uit Openbaring 1 vers 8 ook die res van die erediens in God se teenwoordigheid inroep. Here, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die een wat was en die een wat is en die een wat kom, die Almagtige. Amen. Geliefdes, hierdie Almagtige, die enige God, begin en einde, dit omsluit hy. Van altyd af daar, nou hier en vir altyd sal hy wees, is hier in die grootste naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Liefdes, ons het die voorreg om vanoggend 5 babatjies te doop. Eenetjie is daar ons 'n bietjie ouer, en die ouer pare is hierso en ons is dankbaar dat julle hier is om ook hierdie stap te neem om julle kinders so aan die Here te kom wy. Kortliks weet ons waar die doop vandaan kom met sy wortels in die Ou Testament as ons praat oor die verbond waar God na Abraham toe gekom het en gesê ek wil graag 'n ooreenkoms van genade met jou kom sluit en ek wil graag jou God wees en jy moet my volk wees en om hierdie ooreenkoms geldig te maak het hy die besnydenis gegee. En in die Nuwe Testamentiese tyd het die Here gesê gaan dan na al die nasies toe maak die mense my disippels doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En wanneer ons kinders in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees gedoop word, beteken dit die drie-enige God kom verbind hom aan hierdie klein mensies vandag. Moet hulle uitgesluit word, moet hulle ingesluit word? Nee, hulle moet van die begin af ingesluit word, omdat God se genade, sy guns oor hulle groot is, al verstaan hulle nog niks nie. Vanoggend, wat hier gebeur in die erediens en veral by die doopvond is die enige God, die verbondsgod wat kom en hom verbind hom aan hierdie kindertjies. En daarom wil ons voor hom buig en hom erken as die Here oor wie dit gaan vanoggend. En dan het ons 5 klein mensies wat gedoop word en hulle word genoem verbondskinders want hulle word ingesluit in hierdie ooreenkoms. En ons glo en vertrou dat hulle in die loop van hulle lewe, miskien so vroeg as 4 jaar ouderdom, want dit is so vroeg wat kinders hulle lewe aan die Here kan wy. En kan sê ek is lief vir Jesus, dat hulle hom sal leer ken en hom sal erken as die Here van hulle lewe. En dan is julle ouer pare hierso wat gekom het, julle is verbondsouers. Julle kom staan in die gaping vir julle kinders vanoggend en julle beloof dat julle hierdie kinders sal grootmaak vir die Here en sal begelei om die Here te leer ken. En geliefdes, ons saam hier is die verbondsgemeenskap. Ons is saam in die familie. Ons gaan net nou praat oor die liggaam van Christus, die kerk wat so moet saamwerk en hier word lede bygevoeg is deel van hierdie liggaam. En daarom kan ons nie koud klinies teenoor staan nie. Ons bly vir hulle bid as gesinne. Ons bly bid dat hierdie kindertjies ook die Here sal leer ken. Ons het 'n wonderlike bediening wat ons noem die huis op die rots bediening wat ouers begelei met hulle kinders van babatjiedag af dwarsdeur tot by die graad 11 jaar belydenisaflegging. En dan het ons 'n kinderbediening en 'n tienerbediening om hulle te neem en hulle toe te rus om Jesus te leer ken as die Here van hulle lewe. Ek vra dat die volgende ouer pare hier by my sal kom plek inneem en dan gaan ons oor om die kinders te doop. Ek vra dan eerste dat Walter en Michelle Ham sal kom. Ja, sê. Daar staan. Die is reg. As dit Johan en Diana Marx. Junior en Lisa Marie Miller en Neil en Delani Retief. En Johan, dan kan jy maar die kindertjies laat kom asseblief. Ek staan maar, Michelle staan maar so 'n bietjie nader aan my. Families kan ook maar hier bystaan, bly gerus hierso. Die familie kan kom bystaan. Die oupas, die oumas, die boeties, die sissies.
nog van die groot ouers, julle kan bystaan asseblief. Kom by die aangeleentheid. En as daar kindertjies is wat gekom het om te kom kyk hoe niggie of neefie gedoop is of iemand, julle kan hier voorkom sit. Kom sit gerus hier voor. Julle mooi kan sien wat gebeur het. Kom aan. Daar sien ek my baby is reg. Kom ons maak gou die oë toe dan bid ons saam. Here, ons is hier by die volgende doopgeleentheid en ons wil maar net sê, U is 'n spesiale God van genade en vol liefde. En dankie vir hierdie geleentheid wat ons het. Ons noem dit 'n sakrament waar U kom om ook hierdie kinders op 'n spesiale manier te merk en U naam op hulle te skryf. Here, kom en word verheerlik in ons saam wees hier by die doopvond en mag hierdie ouerhuise werklikbaar weet dat hulle gebou is op die rots Jesus Christus. Ons glo en ons eer U reeds vir dit wat hier gebeur. In U naam bid ons dit Vader, Seun en Gees. Amen. Reg, ouers, ek gaan ons het deur dit gewerk Dinsdag. Ek gaan weer 3 vrae aan julle voorhou waarop julle dan opreg moet antwoord. Ten eerste, geloof julle of weet julle dat ons kinders in son ontvang gebore is, onder die oordeel van God staan en eintlik verlore moet gaan, maar dat hulle in Christus gemerk is en gereinig is en daarom dat hulle gedoop moet word. Ten tweede, glo julle, bely julle dat die Bybel, Ou Nuwe Testament, soos dit saamgevat word in die leerboeke van die kerk en ook hierdie by ons in hierdie gemeente geleer word, dat dit die ware en volkome leer van verlossing is. En ten derde, beloof julle, ons glo, ek as pa, ek as ma, en daarom sal ons as ouers ons kinders groot maak vir die Here en ook die gemeente waar ons inskakel nou, dat die gemeente moet ook Here dan later by ander gemeente, dat ons die gemeente sal vra om ons te help om ons kinders te begelei, sodat hulle ook 'n verhouding met Jesus kan lewe. Gaan so op die ry af en dan kan julle net antwoord. Walter en Michelle, Johan en Diana, Junior en Lisa Marie, en Neil en Lelani. Goed, dan kan julle nader staan. Gaan tweeetjies doop, vir Boeta en vir Sissa, en jy wil vir Boeta kan optel. Okay. Alright, ons moet die water op jou voorkopie sit, okay. Goed. Alexander Rieker, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Goed. Margo Emery Ham, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Nee, wat kan jy saam vas? Dink jy gaan nou toe kom? Alexander, want ek gaan nou maar weer van jou praat in die kerk. Okay. Geliefdes, ontvang vir Alexander. Hy is ons nuwe dooplidmaat en stil maar netjie vanoggend. Ontvang maar as nuwe lidmaat. En weet net, Here is vir jou baie baie lief. Okay. Baie. Margo, jy het 'n Papa in die hemel wat vir jou baie baie lief is. Ja, al die beloftes in die Bybel is spesiaal vir jou. Geliefdes, ontvang op 'n klein Margo as dit die woord was. Dan lekker as jy kom maar nader kom. Dis was tweede Alexander vir jou. Dis moet staan lief. As jy maar mooi kyk, as hy. Alexander Johan Mars, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Hallo Alexander, jy het 'n Papa in die hemel wat vir jou baie baie lief is. Al die beloftes in die Bybel is spesiaal vir jou. Ja. En geliefdes, ontvang die klein Alexander vanoggend.
Seker nie. Lekker maar kom. Nina Miller, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Nina, dit is 'n ligte in die uur. Nina, die Here is vir jou baie baie lief en al die beloftes in die Bybel is spesiaal vir jou. En liewe gemeente, ontvang vir klein Nina as ons nie bedoel dit maar vanoggend. Jy het klaar gedoen. Daniel, relatief, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Gees, baie dankie dat u met hierdie paar waterdruppels ook hierdie kinders kom spesiaal merk met 'n watermerk wat nie afgevee kan word nie, wat vertel van die egtheid van hulle lewe, omdat u hulle gemaak het, gevorm het en 'n lewe kom gee het. Mag hierdie 5 kindertjies u leer ken en voluit vir die lewe. Ons bid vir hierdie ouerhuise dat julle sal seën in die grootmaak van hulle kinders, die begelei van hulle en die vasstaan op die rots. Jesus Christus, mag u genade oor hulle groot wees. Dit bid ons in u naam, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Hallo Daniel. Daniel, jy het 'n Papa in die hemel wat ook vir jou baie lief is en al die beloftes in die Bybel is spesiaal vir jou. En die gemeente ontvang vir klein Daniel as ons nie bedoel dit maak. Liefdes, kom ons staan en sing ons saam met die begeleidingsgroep ook. Ek bid vandag spesiaal vir jou. Net na voor sal kom en kom help vir die gelukwees.
Ek het kortliks net nou genoem dat ek weer by Alexander gaan uitkom. Nou, ons het nou 2 Alexanders gehad vanoggend hier wat gedoop is, maar ek wil graag 'n verhaal vertel van Alexander die Grote. Nou, daar was seker nie sy gelyke gewees in terme van 'n generaal wat sukses behaal het in die vroeëre geskiedenis nie. Basies in sy tyd het hy die hele bekende wêreld verower. En dit was op een van die veldslae wat hulle uit was, wat hy een nag net nie lekker kon slaap nie. En wat hy toe maak is, hy toe maar gaan rondloop in die kamp. En hy kom toe by 'n soldaat aan wat sit en slaap op sy wagbeerd. En in daai tyd was dit so wees, dit is soos jy word dadelik so net doodgemaak. Maar iets het met Alexander die Grote gebeur, en hy kom toe by die soldaat, en hy het so aan hom getik. En die ou het hom natuurlik alles uitgeskrik, toe hy besef, dit is Alexander die Grote, die groot generaal wat hier voor hom staan. En hy het daar gestaan. En Alexander het vir hom begin 'n vraag vra. Hy het gesê, soldaat, weet jy wat is die straf vir iemand wat slaap op wagdiens? Ja, generaal, ek weet. Hy sê, soldaat, wat is jou naam? En nou sit er hierdie ouetjie, want hy weet net, soos hierdie generaal nou met hom gaan aangaan, ergens gaan hy vir hom sê, hy moet doodgemaak word. Hy sê, soldaat, wat is jou naam? Hy sê, ek is Alexander. En Alexander die Grote het hom weer die vraag gevra, soldaat, wat is jou naam? En hy het 'n bietjie harder gesê, ek is Alexander, generaal. En daar's 'n derde keer vir hom die vraag gevra, soldaat, wat is jou naam? En hy het gesê, ek is Alexander, generaal. En Alexander die Grote het so nader hom toe gestap en hom stip in die oë gekyk en gesê, of jy moet jou naam verander, of jou gedrag. Of jy moet jou naam verander, of jou gedrag. Nou ons lees in die Bybel, in Handelinge 10 vers 26, dat daar staan in Antiochië is die gelowiges vir die eerste keer Christene genoem. 'n gelowige is 'n Christen, en 'n Christen is 'n naamdraer van Christus. Nou dink ek kan julle al klaar agterkom waant is ek op pad met Alexander die Grote, is dat wanneer jy sê ek is 'n gelowige, dat jy ook sal weet jy is 'n Christen en 'n naamdraer van Christus, en dat jou lewe iets sal weerspieël daarvan dat jy 'n kind van die Here is. Dan pas daar 'n bepaalde leefstyl en 'n gedrag by jou en my. Nou na ons bekering is dit die Heilige Gees, die Gees van God wat kom en ons lewens omvorm en ons toerus vir ons lewe voor die groot generaal God, soos hy dit wil hê dat ons moet wees en moet leef. Nou geliefdes, ons het 'n bietjie verandering wat hier gaan gebeur voor in die kerk. Ek weet nie of julle al kan agterkom, het julle 'n bietjie rondgekyk, wat is anders? Ja, die gawebord is op. Okay, het julle agterkom, die wit is af. Dis eintlik wat ons wil doen, is dat mens raak so gewoond aan die goedjies wat in die muur sit, dat jy vergeet wat die inhoud daarvan is. Ons gaan in die loop van 6 weke, vanoggend is die eerste, na die 6 waardes, die bakens wat die Here vir ons langs ons pad as gemeente gegee het, gaan ons weer afstof. En vanoggend is ons by, dit is eintlik ons waarde nommer 5, wat ons sê, dit gaan oor gawes. Ons wil ons gawes soos deur die Heilige Gees gegee ontdek en tot voordeel van die liggaam van Christus gebruik. Hierby gaan ons stil staan en hierdie waarde gaan vir ons help rig en lei om te wys hoe lyk 'n lewe voor die Here wat vir hom aanneemlik is, wat hy van ons vra en verwag. Nou kom ons gaan lees in die Bybel 'n paar teksgedeeltes saam. Ons hoofteksgedeelte is in Romeine 12. En ons gaan ook by 1 Korintiërs 12 'n bietjie stil staan vanoggend. So Romeine 12, so bladsy 211 in my Bybel. En Korintiërs net so 'n bietjie verder, die volgende hoofstuk in die Bybel. Romeine 12 vanaf vers 4 lees ons saam.
Paulus skryf die volgende: ons het baie lede in een liggaam en die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Net soos ons, al is ons baie, in Christus een liggaam en almal afsonderlik lede van mekaar. Ons het genadegawes wat vir mekaar verskil, volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe is om God se boodskap te verkondig, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. Vers 4 en vers 5 is so die kernverse waar ons gaan stil staan. Paulus gebruik die beeld van 'n liggaam met baie lede, maar almal is gebind aan mekaar en elkeen het gawes gekry. Dan net kortliks 'n vers voor ons by 1 Korintiërs 12 uitkom. In 1 Korintiërs 7 vers 7 praat Paulus ook en hy sê, maar elkeen het van God sy besondere gawe ontvang. Die een dit en die ander iets anders. So hou dit vas, elkeen het van God 'n besondere gawe ontvang. En dan by 1 Korintiërs 12, so bladsy 227 in my Bybel. By vers 1 sê hy, wat die gawes van die Gees betref, wil ek hê dat julle ingelig moet wees. Dan by vers 3, daarom wil ek hê julle moet weet dat iemand wat sê vervloek is Jesus, nie deur die Gees van God praat nie. En niemand kan sê Jesus is die Here nie, behalwe deur die Heilige Gees. So ook vers 4, daar is 'n verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde Gees wat dit gee. Kom ons beweeg na vers 7. Aan elkeen afsonderlik word in werking van die Gees gegee tot voordeel van almal. En dan van vers 8 tot en met vers 10 word daar klomp gawes genoem wat deur die Gees gegee word. Jy sal sy naam daar sien, ek gaan dit weer daarna verwys. In vers 11. Maar al hierdie dinge is die werk van een en dieselfde Gees wat aan elkeen afsonderlike gawe uitdeel soos hy wil. En net die laaste vers, vers 18. Maar nou het God die lede, elkeen van hulle afsonderlik in die liggaam gevoeg, soos hy dit wou hê. So ons staan by ons waardestil, wat ons daar kry, ons wil ons gawes, soos die Heilige Gees gegee, wil ons ontdek en dan gebruik tot voordeel van die liggaam van Christus. So ons werk vanoggend met 3 goed. Is eerstens dat ons gawes moet ontdek. Tweedens werk ons met nog 'n gee, die Gees wat die gawes gee. En derdens dat ons moet hierdie gawes gebruik. So dis die 3 goed waaroor ons vanoggend gaan stil staan. Die vertrekpunt wat Paulus het wanneer hy skryf in Romeine en so ook in Korintiërs, dan werk hy met die veronderstelling dat die mense wat die brief gaan lees en ontvang gelowiges is. En dit is ook ons primêre vertrekpunt vanoggend, is dat ons sê Paulus se inligting wat hy vir ons vanoggend deurgee, is gerig aan elkeen wat kan sê ek's 'n kind van die Here. Maar niemand wat hier is word uitgesluit vanoggend nie. So as jy nog nie volle geloofsekerheid het nie, nog wonder en raai of die ervaring het, maar jy het nog nie daai tree gegee en jy staan in 'n verhouding met die Here nie, wil ek jou uitnooi, jy kan na die diens met my gesels, jy kan vir my e-pos stuur, jy kan vir my 'n WhatsApp stuur, jy kan vir my bel, ons maak 'n afspraak en ek sal met jou daardie pad stap sodat jy op daai oorgawe kan maak. Maar kom ons gaan terug in die woord. By Romeine 12 vers 4. So Paulus begin daar en hy kom sê vir ons hierdie besondere ding. Ons wat die kerk is soos die liggaam van Christus. Nou sê hy, 'n liggaam het baie lede en ons weet dit. Jy kyk na jouself en jy kan sommer net so 'n bietjie vat, daar is baie lede aan hierdie een liggaam. Maar hy sê, dit maak nie dat dit saak nie, want dis nie dinge wat los rond lê nie. Hierdie lede pas by mekaar, is verbind aan mekaar, en daarom onderstreep hy dit ook in vers 5, in pertinent, is dat ons saam moet funksioneer, en dat ons verbonde is aan mekaar. So die gelowiges verteenwoordig 'n verskeidenheid van funksies wat in 'n liggaam, soos ons liggaam fisies is, moet gebruik word, so ook in die kerk. Is daar verskillende dele wat verskillende funksies het, om verskillende dinge te doen.
Elkeen van ons het 'n bepaalde verantwoordelikheid teenoor die res van die liggaam. So kom ons kom by ons eerste punt van die 3 hoofpunte wat ons vanoggend hanteer. Ons praat gemaklik daaroor. Gawes word gegee en dit word ontdek. So Paulus gebruik in Romeine, daar waar ons nou gelees het, as ook in 1 Korintiërs 'n werkwoordvorm wat sê dat dis 'n afgehandelde saak. Dat gelowiges wat Christene is en naamdraers van Christus is, het klaar 'n gawe of gawes gekry. 1 Korintiërs 7:7 het pertinent gesê, maar elkeen het van God sy besondere gawe ontvang. Dit is klaar gegee. En dan in 1 Korintiërs 12 vers 7 en 11, lees ons daar aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die Gees gegee. So, as jy 'n kind van die Here is, kry jy dit. Vers 11 gaan hy aan, maar al hierdie dinge wat hy nou uitgeskryf, al die gawes, is die werk van een en dieselfde Gees wat aan elkeen afsonderlik die gawe uitdeel soos hy wil. So jy kry van die Gees jou gawepakket, maar jy kry dit as kind van die Here. Jy mag dalk vir 'n oomblik sê, ek het nie 'n gawe gekry nie. En jy mag dalk sê, maar ek dink ek het agter in die ry gestaan toe God die gawes begin uitdeel deur sy Gees. Dan wil ek vir jou sê, as jy vanoggend kan bely en sê, Jesus is die Here, hy is die koning van my lewe, dan het jy 'n gawe gekry in Korintiërs 7:7. Klaar vir jou gegee. Dan is die uitdaging, is dat jy dit moet ontdek. Wat die gawes is wat die Gees vir jou persoonlik gegee het. En daardie ontdekkingstog is eintlik 'n heerlike geleentheid. Want dit verander jou lewe radikaal as jy begin besef, dit is wat die Here vir my gegee het en hiermee kan ek werk en dis waarmee ek goed is en dis waarmee ek kan dien. Nou ons het donderdag het ons begin met die nuwe ronde van die netwerk ontdek jou gawes kursus. Ek wil eintlik so my agterkop sê, as jy nog regtig waar wil kom, dan moet jy donderdag net laat weet vir my en jy kom. Jy gaan so 'n bietjie, ons sal jou moet help om op dieselfde plek te kom as waar die ander nou al klaar is, maar dit gaan vir jou lewensveranderend en lewensverrykend wees om daarin deel te neem. Maar as jy nie 'n kursus kan bywoon nie, so waarna gaan kyk jy om jou te help in die ontdek van God se gawepakket in jou lewe? Jy kan vir jou 'n paar vrae vra. Dan dink jy aan dinge waarmee jy goed is. Dinge wat jy goed kan doen. Tweedens, dinge wat jou energieer en jou opgewonde maak as jy daarmee besig is. Maar as jy dit doen, dan het jy soos 'n hopperballetjie, jy wil net nog meer daarvan doen. Jy sê soos 'n ou, dankie tog, is klaar nie. Jy kan kyk na dinge wat jy toe ook kan doen. Okay? Dinge wat sommer net so gemaklik gebeur as jy daarmee besig is. Gaan kyk na bepaalde skills en expertise wat jy alreeds van bewus is in jou eie lewe. En as jy hierdie vrae vir jou so op die eerste ronde gevra het, is jy dalk nie baie ver van die ontdek van daardie spesifieke gawe met 'n naam wat die Here vir jou gegee het nie. Ek sal aan die einde van die boodskap sal ek vir julle 'n paar voorbeelde daarvan gee. Nou die Griekse woord vir genadegawes is charismata. En dit sy dieper betekenis, dit is genadegeskenke. Nou weet wat 'n genadegeskenk is. Genade is God se hy kom net bo oor ons en hy kom gee, hy wil die beste vir ons hê. En 'n geskenk weet ons is iets wat vir ons gegee word. Dis nie iets wat jy kan koop nie, dis nie iets wat jy kan verdien nie. Jy kry dit. En die uitdaging nou is dat jy sal besef as kind van die Here, het die Here klaar vir my 'n gawe of gawes gegee. Daai geskenk is my gegee. Nou moet ons daai geskenk vat, want dit help nie hy lê daar en jy maak hom nie oop nie. Dan bly net 'n geskenk wat toegedraai is. Sodra jy hom oop maak, kan jy hom gebruik, kan jy opgewonde wees, kan jy bly wees daaroor en jy kan dit geniet. En daarmee wil ek julle aanmoedig om te sê, kom ons gaan op 'n soektog om te besef, dit is wat die gawes wat die Here vir my gegee het. Die tweede, wat eintlik saam met dit vloei is, ons moet gaan kyk na die gewer van hierdie genadegawes. En Paulus is nie onduidelik daaroor nie. In Romeine 12 sê hy, ons het gawes volgens die genade wat God aan ons elkeen gee. En blaai ons na 1 Korintiërs 12 toe, dan is ons gesê, dit is die hoofstuk wat handel oor die gawes van die Gees. En dan kom Paulus en hy kom spel dit vir ons baie duidelik uit hier in vers 1. Hy sê, wat die gawes van die Gees betref.
wil ek hê dat julle nie oningelig moet wees nie. En dan gaan hy verder en hy sê, dis die Heilige Gees wat verantwoordelik is om hierdie geskenke uit te deel aan kinders van die Here. Dis sy groot verantwoordelikheid, om aan elke gelowige, 'n Christen, sy of haar spesifieke gawe of gawes te gee, waarmee jy diensbaar moet wees in die Koninkryk van God. Kom ek lees vir julle in die Message vertaling, 1 Korintiërs 12 vers 4. God's various gifts are handed out everywhere, but they all originate in God's Spirit. Die Gees van God het die gawes by hom en hy kom gee dit vir al die kinders van die Here. As jy nou daar by 1 Korintiërs 12 vers 7 tot 11 gaan lees, nie minder nie as 11 keer word daar direk of indirek verwys na die Gees, of daar word gepraat van hy is die een wat gee. Dan gee hy hierdie gawe, hy gee daardie gawe, hy gee hierdie werking, hy gee daardie iets, sodat kinders van die Here, gelowiges, hulle dienswerk kan doen. So die Heilige Gees is, mag ek die woord gebruik, generous. Hy is ruimhartig. Hy wil gee en gee en gee. Dis waarom ons een kerk nie. Hy wil gee. Hy wil ons toerus daarmee, sodat jy 'n geseënde kind van die Here kan wees met goeie geskenke. Direk uit sy hand uit. Nou voordat jy by 'n punt kom, ja Charlie, jy sal laat. Maar voordat hy by daai punt kom om die gawes te gee, was die Heilige Gees reeds besig met ons elkeen in ons lewe, om ons lewe te verander. Dit is die Gees van God wat die bekering in ons werk, en op die ouend vir jou bring van 'n punt, wat ons daar gelees het in 1 Korintiërs 12 vers 3, waar jy staan en jy sê, vervloek is Jesus. Aan die een kant, en hy laat jou omkeer, 180 grade, dat jy kan sê, Jesus is die Here. Hoor ek amen? Amen. Amen, ja. Dis die Gees van God wat dit doen, wat jou met oortuiging laat sê en bely, Jesus is die Here. So wanneer jy en ek dit bely, dan is ons dadelik 'n naamdraer van Christus. Dan is jy 'n Christen. En dan kom die Gees en hy kom help vir jou om te besef wie jy is in Christus, dat jy kan weet waar jy moet dien en hoe jy moet dien. Met die gawes wat hy vir jou spesifiek kom uitdeel in daai dag. En dalk het jy dit nog nie ontdek nie. Dalk wonder jy en raai jy, maar die geleentheid is daar om dit te ontdek, sodat jy diensbaar kan wees met daai spesiale genadegeskenke, aktief te leef vir die Here van jou lewe. Die derde is baie eenvoudig. Dit volg daarop, die gawes moet gebruik word. Dit help nie dit lê daar een kant stil nie. Nou sien ons daar in 1 Korintiërs 12 vers 18, waar daar staan, maar nou het God die lede elkeen van hulle afsonderlik in die liggaam gevoeg soos hy dit wou hê. Met ander woorde, die God kom en hy kom sit jou spesifiek in 'n plek binne die liggaam van Christus om jou stukkie werk te kom doen. Net soos die duim sy werk moet doen en die oog 'n werk moet doen en die voet 'n werk moet doen, so is jy ook daar om 'n werk te kom doen. Nie los van die liggaam nie, maar jy is deel van die liggaam om spesifiek dit te doen waarvoor die Here jou voorberei en toegerus het. Jou spesiale genadepakket is daar tot voordeel van die res van die liggaam. Want jy weet net so goed soos ek, as een stukkie van jou liggaam nie lekker werk nie, dan beperk dit jou volle potensiaal. In Romeine 12 vers 6 tot 8, ons het dit saam gelees, kom Paulus en hy kom spel dit uit, verwys hy na 'n hele paar gawes en hoe dit gebruik moet word binne die liggaam. En hy sê dis 'n verskeidenheid van gawes wat nie gelos moet word nie, jy moet dit gebruik. Een van ons dosente wat al oorlede is, professor Willie Jonker, hoë agting vir hom gehad as dosent en teoloog. Hy het gesê op 'n baie eenvoudige manier, die voorbeelde van genadegawes in Romeine 12 beklemtoon almal een saak. So wat is nou die saak wat dit beklemtoon? Praktiese diensbaarheid in belang van die liggaam van Christus. Praktiese diensbaarheid in belang van, nie myself nie, maar die liggaam van Christus. Dis belangrik. So 1 Korintiërs 12, kom Paulus, hy benadruk dat ons mekaar nodig het. Jy kan nie jou verantwoordelikheid afskuif op iemand anders nie.
as jy 1 Korintiërs 12 goed ken of al gelees het, of dit weer wil gaan lees, sal jy sien, dat die hand kan nie vir die voet sê, ek het jou nie nodig nie. Die oog kan nie vir die oor sê, ag, vat jy nie my werk 'n bietjie oor nie. Ek het nou nie meer lus om te kyk nie. Kyk jy sommer 'n bietjie ook daar. Okay, dit gaan nie werk nie. So jy kan dit nie afgee aan iets of iemand anders nie. Elkeen het sy of haar spesifieke verantwoordelikheid. So wanneer jy dit los, kom ons wees eerlik met mekaar, dan is jy onverantwoordelik, eerstens, ten opsigte van die funksionering van die totale liggaam van Christus. Mens kan dit ook noem, jy is ongehoorsaam, en dit benadeel die werking van die res van die liggaam van Christus. Daarom, as ons nog 'n vers kan bylees in 1 Petrus 4 vers 10, dan sê Petrus vir ons daar, as goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God, moet elkeen, na mate hy 'n genadegawe ontvang het, en jy sal nou al weet, jy het 'n gawe ontvang. Hy sê, na mate jy 'n genadegawe ontvang het, moet jy die ander dien. Dis waar jy die moue oprol, waar jy uit die stoel uit opstaan, waar jy sal besig wees om dit te doen, waarvoor die Here jou toegerus en voorberei het. Kom ons, ek het net 'n aantekening nog hier gemaak, wat ek eers moet lees, want ek skryf so lelik. Dis wat ek geskryf het. Geliefdes, die gemeente met oop deure werk. Hoekom? Omdat baie lidmate weet wat hulle gawes is en met hulle gawes bedien. En vanoggend, toe ek daar sit, en dink ek, wat het van al die mense geword? Daar is soveel leë gate. Toe besef ek, die huis op die rotsbediening is tans besig met 'n aanbieding. En daar's 'n klomp ouers wat toegerus word vir hulle dienswerk en vir hulle werk binne die gemeente. Daar is 110, dink ek, nee, kinderkerkleiers. 110 kinderkerkleiers, volwassenes en tieners, wat nou aktief bedien in die gate hier rondom by ons kinderbediening. Daar's rondom 450, 500 kinders wat hier ergens in hierdie gebou is vanoggend. Hierdie gemeente werk omdat lidmate 'n plek opneem en hulle dienswerk doen. Dis maar net 'n bietjie op die Sondag. Daar's baie ander goed wat nog gebeur, weekliks en daagliks. Geliefdes, waarde nommer 5 sê, ons wil ons gawes soos deur die Heilige Gees gegee ontdek en tot die voordeel van die liggaam van Christus gebruik. Ons kan letterlik vir baie ure dieper gaan delf en daaroor gaan praat oor gawes. Maar ek vertrou dat elkeen wat vanoggend hier is, dat jy sal beweeg van hoor van inligting, sodat wat Paulus hier sê in 1 Korintiërs 12 sal waar wees, dat jy nie sal oningelig wees nie, maar ingelig sal wees en oorbeweeg van 'n hoorder na ek doen en ek gaan dien. Ek gaan ontdek wat die gawe is wat die Here vir my gee. So jy aktief kan inspring om presies daar te wees waar die Here jou wil gebruik en presies dit gaan doen. En glo my, dit gaan jou energie, dit gaan vir jou 'n wonderlike ervaring wees, dit gaan vir jou net aan die gang hou as jy daarmee besig is. Die Heilige Gees het jou nie verbygegaan nie. Hy het sy genade geskenke daar gereed gehou tot jy sê, ja, Jesus het dit vir jou kom gee. Stof dit af, gaan soek dit. En wanneer jy dit weet, kom meld dan aan vir diens. Want dit is 'n opdrag van die Here, 1 Petrus 4 vers 10. Ek kan maar net in my eie lewe getuig. Ek het half geskrik toe ek tot 'n donderdag aand weer vir die nuwe span sê wat nou die kursus doen. Reeds in 1995 het ek vir die eerste keer die netwerk ontdek jou gawes kursus gedoen. En dit was vir my 'n eye-opener gewees en het rigting gegee. Ek het ontdek wie ek is, hoe die Here my gemaak het, wat hy vir my gegee het, sodat ek met daai gawes kan dien. En op die ou einde, as jy op die regte plek is, sal dit jou energie en sal dit jou aan die gang hou en sal dit oor die moeite werd wees. Dink sommer net aan ons finale jaar, afgelope jaar of 2, dan kom baie van hulle in graad 11 en dan sê hulle, maar ek weet nie hoekom ek hier op aarde is. Vra daai vraag. Die sin vraag, die doel van my lewe vraag. Daar's baie Christene wat oud geword het al, wat wonder en raai, dalk sit jy hier, hoekom is ek hier? Wat is my plek? Wat moet ek doen? Die ontdek van jou lewensdoel is dalk nader as wat jy dink. Maar soek dit. Maak werk daarvan, sodat jy dit kan weet. Ek het gesê, ek gaan 'n paar voorbeelde vir julle gee. Die bazaar is op hande. Net 'n paar weke. Daar's 'n Tanya Denton, hand opgesteek en gesê, ek sal koördineer, sy kan dit nie alleen doen nie. So wat is nodig? Kom ons vat gou 'n paar voorbeelde. Ek het daar genoem van 'n finansiële bydrae.
Maak dit moontlik dat hierdie bazaar 'n sinvolle fondsinsamelgeleentheid gaan wees. As jy jou bydrae daar sit, dalk nie die R100 nie, maar jy sê, ek wil R1000 gee, waarskynlik het jy die gawe van vrygewigheid gekry. Maar die Here bemagtig jou met fondse om dit te kan gee. Dalk kan jy help om 'n stalletjie te koördineer of 'n sit werk te kan doen. Dan het jy die gawe van admin of administrasie of organisasie gekry. Dalk is jy een van daardie mense wat hierdie hele fondsinsamelgeleentheid of elke aksie of wat ook al hier gebeur, aan die Here op te dra in gebed. Ernstig sit jy met hierdie sake, jy vat die aankondiging, jy bid sommer al deur. Waarskynlik het jy die gawe van intersessie, voorbidding gekry. Die dekor, jy kom meld aan vir dekor by Ingrid en jy kom help met 'n paar dinge doen. Waarskynlik het jy die gawe van kreatiewe kommunikasie gekry of by die orkes of waar ook al. Gawe van kreatiewe kommunikasie. Daar sit Johannes, steek jou hand op. Daar's Johannes. Ek wil graag na hom verwys. Dis Bernard hierso. Ek het hom nie gesien vanoggend nie, maar ek hoor onthou. Daar's Johannes. Ek het net nou vir hom gesê, Johannes, die bazaar is op hande, ons moet weer tafels gaan haal. Dis die ou vir wie ek vra. Om vir my te help om tafels te gaan aanry. Om 'n lokaal voor te berei. Ek sê ek het 'n tyd. Ek weet die netwerkkursus op 'n donderdag aand, ek sal gou die tafels gaan regsit. Of wat ook al. Dis die gawe van hulp, van diens. Is dit moeilik? Nee. So maklik soos dit. Dit vra nie dat jy 24 uur van 7 dae 'n week, 365 dae alles moet doen nie. Jy doen daai stukkie wat die Here van jou vra. Geliefdes, dit bly oor die moet werk. Is dit so eenvoudig? Ja, dit is so eenvoudig. Stuur vir my e-pos, as jy nie die kursus kan bywoon nie. Ek help jou graag, dat jy jou plek ontdek. Daar's 3 goed. Dit is belangrik dat jy jou gawe sal ontdek, want jy het dit. Tweedens, gee eer aan die Gees van God, wat vir jou spesifiek klaar 'n gawe gegee het. En dan, doen moeite, om nadat jy dit ontdek het, en die Here geëer daarvoor, te sê, hier is ek. Ek is beskikbaar vir diens. Amen. Kom ons bid saam. Here God, ons bring aan U die lof en die eer, want U is 'n genadige God. 'n God wat ons 'n 180 grade omkeer in ons lewe laat maak. Wat vir ons kom aanmoedig om dit toe te eien dat ons U naamdraers is, Christene. Help ons deur die Gees om ons gedrag te verander en ons lewe na buite so te leef dat ons volgens ons gawes sal bedien en U naam sal hoog hou. Ek sien elkeen wat vanoggend hier is wat gehoor het en op hierdie ontdekkingstog moet gaan of dalk sê ek weet wat die Here vir my gegee het, ek is aktief in diens. Sien elkeen hier op hierdie reis saam met U. Word verheerlik in en deur ons lewens, individueel en ook as die gemeente met ook Here saam. U liggaam wat hier geplaas het in Brandeveld.